Julle, ek is baie baie opgewonde. Ek het excitement my om vir julle te kan sê dat die 17de Mei, daai oggend, het ons 'n dinamiese werkswinkel wat ons in Pretoria gaan aanbied. Dit gaan daar in Waterkloof by Pretoria Country Club wees en iedereen elk word uitgenooi. Jy kan dit nie mis nie. Dis vir enige persoon. Dalk sit jy daar en jy voel, wie ek voel so vasgevang in my lewe. Ek het so 'n klomp uitdagings en ek weet nie hoe om dit te hanteer. Ek het nie oplossings nie. Dan is hierdie werkswinkel vir jou. Dalk is jy 'n suksesvolle besigheidsman of vrou of atleet, wat ook al, en jy voel ek is gereed om deur te breek na die volgende level. Dan is hierdie werkswinkel vir jou. Jy kan dit nie mis nie. Ek sê altyd, jy weet, 95% van ons dag, van ons lewe, funksioneer, reageer ons net spontaan uit ons onderbewussyn. Ons dink nie eers nie, positief of negatief. En dis hoekom daar kan baie negatiewe programme in ons onderbewussyn wees wat ons terughou, dat ons nie deurbrake ervaar nie, dat ons nie daai volgende level sukses kan deurbreek nie. Dan moet jy hier wees. En ons gaan definitief daarna kyk. Ons gaan ook, gaan ek vir jou absoluut dinamiese tools gee wat jy kan toepas en vasmaak in jou lewe sodat jy al hierdie daaglikse uitdagings in jou verhoudings, in jou loopbaan, in jou gesondheid, waar ook al, kan toepas, sodat daar 'n verskil in jou denke kan kom, maar ook in jou fisiese belewenis daarvan. So ek daag jou uit, belê in jouself en woon hierdie werkswinkel by. Al is jy nie naby Pretoria nie en jy dalk familie of vriende wat daar is, stuur hierdie advertensie vir hulle. As jy 'n besigheid het, bring van jou bestuur, bring vir jou personeel saam. Dit gaan 'n radikale verskil in jou bedryf bring. Nou, kyk na die inligting wat saam met hierdie video kom en as jy belangstel, dan kontak jy my vir die bankbesonderhede en soos julle sal sien, is daar 'n early bird afslag vir die wat vinnig betaal en registreer en ek sien uit om julle daar te sien dat ons saam hierdie dinamiese dag, lewensveranderende dag gaan hê. Sien uit om julle daar te sien.